wanneer dit kom by, as ek vir jou vra die woord, wat jy wil die woord kerk, wat is dit so onmiddellik by jou gedagtes op wanneer ek vir die woord sê kerk? Wat is kerk? Want in meeste mense, en die rede om ek vra, want ek het die week hier baie interessante gesprek gehad wanneer dit kom by wat is kerk. En mense op die vraag, wat is kerk, hoe hoor jy? Of waar gaan jy kerk? Of ek gaan nou sondagoggend 9:00 gaan ek kerk. Maar dit is, as ek die Bybel reg verstaan, dan verstaan ek eintlik dat die kerk is niks anders as wanneer mense met mekaar kom op 'n gegewe oomblik en hulle is besig om met mekaar te kom in die naam van Christus nie. Dis kom Jesus sê, waar 2 of meer in my naam Vader, daar is ek in die woord. So is hierdie kerk, ja, dit is kerk, maar dit is nie net wat kerk is nie. Is ons eigen kerk? Ja, dit is kerk, maar dit is nie net wat kerk is nie. Wanneer ons met mekaar kom, vir enige welke rede, en ons het nou Eloise se verjaarsdag gevier, dan is dit Vrydag aand, so was sy verjaar eers, en sy is nie 40 nie, as julle sien, so sy is nie op die 40 nie, maar ver van 40. Dis sit ons daar so in ons kuier, en ek ken die mense wat daar so is, en meeste van ons is op in 'n groep, of ek ken baie van hulle, en ek sit daar so in 'n kuier, lekker saam die mense, wat ek kom, en ek sê, maar hierdie is nou 'n partytjie, maar dit is eintlik maar deel van fellowship. Ons is besig om 'n heerlike tyd te hê, en of ek nou by mekaar kom saam met my vriende hier, en of ek nou by mekaar kom saam met vriende by 'n groepie, en of ek by mekaar kom saam met hulle by 'n CrossFit gym, en of ek nou, we are all part, want Jesus sê, julle is die lig van hierdie wêreld, en ons is besig om hierdie lig van Christus uit te leef, waar wil ons gaan? So, moet nooit kom op 'n plek waar jy dink, ek gaan nou kerk toe, nou sit ons hierdie godsdienstige, jy weet, masker op, of ons klim in hierdie religious boxie van, we praat ons soos kerkmense, ons lyk soos kerkmense, ons groep soos kerkmense, ons doen alles soos wat ons dink kerkmense behoort te wees. Dis eintlik die verste verwyder van wat kerk behoort te wees, want die Bybel sê dat kerk is die liggaam. So, ek wil julle verstaan dat wanneer ons hiernatoe kom, moenie 'n verwagting hê van jou kerkprentjie van wat jy nog altyd gehad het nie. Wees oop vir wat ook al die Here wil doen in julle, want ons is besig om die uitbreiding en 'n verlenging te wees van die kerk. Why? Because we are here. Jesus leef nie in 'n gebou nie. En hy sal nie 'n CrossFit gym kies om in te leef ook nie. So, he's here because we are here. Verstaan jy dit? When we worship and we experience something of God's presence, it's because we are here and He is in our midst and He is revealing Himself in us and through us because we are the light of this world. En hier is die interessante ding, wanneer jy word deel vorm van die kerk, jy 'n spesifieke baie duidende bydra as deel van die kerk en as deel van die liggaam. So net baie belangrik, net om jou verwagting en weet wat jy, jy weet dat jy nie net sal sê, okay, maar ons gaan vanoggend na die kerk, en 9:00 begin die kerk, wat ek aan nie, om te verstaan, jy kan in jou kar klim en saam met jou familie kan jy al reeds, you can be part of exactly what, jy luister my CD, en jy kan al klaar kerk hou. So, dis net 'n joke, so but you understand, nee, ek het al awesome tyd gehad net om worship te luister in my kar, want die Here se teenwoordigheid so amazing is. So, met nooit God beperk, spesifieke tyd of gebou of 'n ritueel. Is much bigger than that. He is here because we are here. En wanneer jy uit die gebou uitstap vanoggend en ons is klaar, bly Jesus nie agter nie. Hy is so met ons. Alright, so net gou blaadjie 1 van soos in die dae van Noag. Baie belangrik weer net om te noem dat wanneer ons praat van die eskatologie of die tekens van die tye of die dinge van die tye, is daar absolutes, daar is aannames en interpretasies, en ek wil probeer om te bly by so ver as moontlik by die absolutes, dat ons nie probeer om heeltyd net verskillende mense se opinies te bestudeer nie, maar dat ons sal kyk na wat die woord sê wanneer dit kom by die tye. Nou soos ons verlede week begin het, ons moet nie lees soos in die dae van Noag, want dit is soos wat staan in Matteus 24:36, maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook die engele van die hemel nie, maar net die Vader alleen. En net soos in die dae van Noag, so sal ook die koms van die Seun van die mens wees, want net soos hulle soos in die dae voor die sondevloed eet en gedrink, getrou en huwelik gegee het, tot in die dag dat Noag in die ark gegaan het.
en dit nie verstaan het, voordat die sondevloed gekom het en almal weggevoer was, so sal die koms van die seun van die mens ook wees. Die ark wat dien in daai tyd, soos wat die tekens van die tyd vandag vir ons dien. Die ark was gebou, was besig om te groei, elke dag het die mense verbygestap. Noag het elke dag vir hulle gesê, luister, die einde gaan kom, God gaan die wêreld verwoes met water, en die mense het hom gelag, hulle het getrou, hulle het geëet, hulle het gedrink, en afgegaan en gesê, nee, en hulle het so gewoond geraak aan die ark, dat hulle nie meer besef het dat die ark is eers daar. En Jesus sê, so sal dit wees in die laaste dag, dat die tekens van die tye sal dien, en dit is waarmee ons besig is. Ons is eintlik besig om te kyk na die tekens van die tye as 'n tipe van die ark, wat gebou word, reg rondom ons. Ons kan dit elke dag sien, ons beleef hierdie dinge. En ons sien dat dit besig om te eskaleer, ons sien dat die tye is al hoe nader, en mense sê, ja, maar, dit is al voorspel, honderde jare terug, 100 jaar in die 1900s, toe sou dit die einde van die wêreld is, en toe dit nou die nuwe eeu draai, in 2000, jy weet, in 2000, dit is nou die tyd wanneer gaan op die wees, jy weet, nuwe jaar, 2000, that's the time, en nou is dit al 2017, nog 17 jaar is verby, maar hier is die realiteit. Ons is vandag nader, as nog ooit van tevore, aan die wederkoms. So, ons is nader as gister. En die Bybel sê dat niemand weet die tyd, nie, selfs Jesus, die seun van God, weet nie die tyd, dit is in die hart van die Vader opgesluit. En hy sê, dit sal wees soos 'n dief in die nag. Niemand weet, I don't know, we don't know. En die rede waarom ons die tekens van die tyd bestudeer, is nie om vrees in mense wakker te maak. Maar dit is om my en jou as disippels aan te spoor en te bemoedig sodat ons kan kom op 'n plek waar ons eintlik kan verstaan wat sal wees en dat ons kan verkondig. So, ek wil gou die volgende paar slides net gou. So wanneer ons praat oor die eindtye en wanneer kom by die wederkoms, jy weet, waar kom ons vandaan? Ons is op 'n journey. Waarheen is ons op pad? Ensovoorts. So, baie belangrik om te verstaan dat die dinge van die eindtye is nodig om ons eintlik te inspireer sodat ons kan gereed wees vir daardie dag. So ek gaan nou die eerste PowerPoint is vir u. So ons het begin verlede week praat en sê, wanneer ons kyk in die tekens van die tye, is daar 3 kategorieë. Dit is die algemene tekens, dit is die finale tekens, en die tekens wat deel vorm van die wederkoms van Christus. En dit is alles wat ons lees in Matteus 24. Nou die eerste van dit was mees valse Christus profete en besluiting, so ons het dit gedoen, ons behandel ek nou nie weer doen, en die tweede een was oorlog, en gerugte van oorlog, en doen jy so op tyd, gaan lees 'n bietjie, nou het dan CNN, en kyk 'n bietjie wat by op Sky News, en kyk net wat besig is om te gebeur, rondom die oorlog, gerugte van oorlog, Noord-Korea, Amerika, en jy weet, daar's altyd goeders besig om te gebeur, so daar's te veel om dit te noem eers. So maak 'n studie daarvan en kyk 'n bietjie net na dit. Dan praat ons van hongersnood en peste en van pestsiektes. I say, and there shall be famines and pestilences and. So, volgende slide, aardbewings en natuurrampe. Ons is wel bewus van groot aardbewings wat laaste tyd plaasgevind. Ons weet in Mexico was daar nou 'n groot aardbewing gewees. Ons weet van die siklone wat plaasgevind het nou ook in Amerika, en die feit is ja, dit het al verlede jaar gebeur, en ons elke jaar is daar siklone. Die ding is, die Bybel sê, dit sal gebeur, maar die tempo en it will be reoccurring even more often. So, wanneer ons praat van natuurrampe, daar sal jy sien, nou, ons weet dat ons data en die manier dat ons data by mekaar hou, ek meen, is besig om in die laaste tye meer toe te neem, want ons kan meer data capture, nee, as gevolg van informasie en as gevolg van beskeiding. Maar hier is 'n grafiek, en hy is nou net op by 20 af, maar daar is 'n grafiek wat ek dink redelik akkuraat is, maar jy kan bietjie self net gaan navorsing doen, net van aardbewings wat toegeneem het net in die laaste paar jaar, in die laaste 100 jaar. En dan is daai natural disasters reported from the 1900 tot en met 2000. So hier is wat ons sê. Ons sê ja, daar was nog altyd aardbewings gewees. Ja, daar was nog altyd oorlog gewees. Ja, daar was nog altyd natuurrampe gewees. Die Bybel sê dit sal gebeur as algemene tekens,
maar in die laaste dae sal die algemene tekens toeneem. En dit sal meer word. Daar sal meer aardbewings wees. Dit sal meer siklone wees. Daar sal meer natuurrampe wees. So dis nie dat dit daar is, ons plus onsself te dink, ag maar dit is maar net nog net en dit is escalating. Ek meen, ons kan net kyk, ons sit in die middel van Oktober en ons sit nog hier so in bibber en weer van die verkoude. Dit het verlede week nog gereën. Jy weet, haalstorms en en tornado's en alles is deel van die natuurramp, is deel van die goeders wat besig is om te gebeur. Volgende slide. So, deel van die algemene tekens gaan wees verdrukking en vervolging. Nou weer eens, wanneer ons kyk na die tekens, hy sê, and these are the beginning of sorrows, then shall they deliver you up to be afflicted, and shall kill you, and you shall be hated of all nations for my name's sake. And then shall many be offended, and shall betray one another, and shall hate one another, and many false prophets shall rise, and shall deceive many. Deel van die orgaan van die valse profete. Nou, die interessante is, dit is deel van die absolutes. Deel van die laaste tekens is die vervolging van die kerk. Is dat die kerk en die disippels van Christus vervolg sal word. En hier is die rede waarom. Die rede waarom dit sal gebeur is omdat dit wat ons glo en dit wat die Bybel vir ons leer, is besig om direk teenstrydig te wees met popular belief en met humanistiese filosofie wat ons verstaan. Want daar is sekere dinge, as ek vandag dit vir jou sê, en kondig dit in die wêreld, dan word jy gesien as iemand wat onsensitief is, dis haatspraak, jy kan nie dit sê nie, dis polities onkorrek om dit te sê, en die regering en jou wet gaan sekere dinge vereis, en dit is al reeds in plek, dat daar sekere dinge is wat ons net nie kan sê nie. Jy word aangekla voor, jy kan vir die regsbank vandaag word, wanneer jy daai dinge sê. En hier is die ding, dit is weer eens, dis nie my opinie nie, ek is net iemand wat glo en 100% dit wat die Bybel sê. Nou daai het ek nie opgemaak nie, dis nie wat ek geskryf nie, dit staan in Matteus 24. Hy sê, and in the last days, there will be 'n tyd van vervolging van Christene, vervolging van die kerk. Ons is nog in 'n sekere mate bevoordeel, want ons het nog godsdienstvryheid, tot ons sekere mate. Maar meeste lande is dit nie so, op baie lande is dit nie so. Soos wat ons vandag hier sit, is daar reg oor die wêreld Christene wat vervolg word as gevolg van geloof, disippels en mense wat deel vorm van die kerk wat vervolg word. Waar hulle nie net vervolg word en net gesê, moenie dit weer doen nie. Jy weet, jy mag nie, jy word vervolg en jy sal doodgemaak word. As jy kyk na die Midde-Ooste en as jy kyk na hoeveel daar in die laaste tyd vervolging was van die kerk in Turkye, in Irak, in Iran, in Syrië, Midde-Ooste, China ensovoorts, dan is dit net nie besig om toe te neem. Die vraag was, waar laat dit vir my weer? Ek glo die tyd gaan kom wanneer ons 'n baie duidelike en baie definitiewe keuse moet begin maak en sê, maar wat glo ek werklik? En as dit is wat ek glo en dit is wie ek is, dan moet ek begin staan op dit wat ek werklik glo. Of gaan ek kompromie aangaan wanneer die tyd en wanneer die pressure die groot is. Want dit is so maklik om dit te doen. Gaan ons kan staande bly. En ek dink die rede waarom ons soveel praat en so groot klem lê op die verskil tussen wat dit is om 'n disipel te wees en wat dit is om 'n Christen te wees, is 'n disipel verstaan en 'n disipel word volwasse. 'n Disipel weet dat hierdie dinge gaan kom en hy sien dit vir wat dit is. En hy gaan hierdie dinge, jy gaan dit sien en jy gaan verstaan dat dit is wat die Bybel van gepraat het. Die Bybel spreek van hierdie dinge. So waarom is ons en ons sê, ja maar nee, maar dit is nie so nie. Jesus wil nie hê ons moet ly nie. En ek verstaan. Maar as jy kyk na Paulus is doodgemaak vir sy geloof. Die vroeë Christen is gestenig in die geloof. Nero het sy tuine het hy verlig met Christene wat hy oliebande om vasgebind en dit in die brand gesteek. Dit was hulle torches geweest met vroeë Christene.
Die Colosseum, wat ons daai van al gesien het, die mense wat hulle gegooi daar vir die leeu's en wat doodgemaak was die vroeë Christene. Dit was die ondergrondse kerk. Die mense wat gelei het en vir hulle geloof. Nou, hier is die ding. Ons gesê, maar dit was baie jare terug gewees, en dit gaan met ons weer nie, die tekens van die tye, een van die tekens van die tye, so seker, wat daar is 'n toon was, so seker wat daar 'n aardbewing was, so seker sal jy weet, dat die vroeë kerk, en hierdie kerk, en die kerk van môre, sal vervolg word. En jy moet dit weet. En jy moet gereed is. En jy moet kan staan en bly. So deel van die vroeë tekens, of deel van die algemene tekens, is die vervolging van die kerk. En soos ek verlede gesê het, dit sal vir my baie makliker wees, en baie lekkerder wees om julle te praat oor die liefde van die Here. Ons praat oor die genade van ons. Ons praat oor die Here se seëning oor ons lewens. Ons praat van die bonatuurlike dinge wat die Here ons lewens doen. Maar onthou, die Bybel is 'n boek geskryf, dis die openbaring van Christus, en wanneer Jesus oor hierdie dinge praat, dan is dit belangrik ek en jy ook oor hierdie dinge sal praat. Glo my, dis nie maklik vir my om met hierdie dinge te praat nie, want ek besef dat mense sit en sê, dit is nie vir my nie, ek hou nie van hierdie. Nee, hoekom ons moet ly? Nee, dit is Jesus van my die Bybel wat nee, die Here van my red van hierdie. Maar Jesus noem dit, en Jesus sê dit. En dit is die hele tyd besig om te gebeur. So vergewis jouself met dit wat besig is om te gebeur. En gaan bestudeer die woord en gaan kyk na wat besig om te gebeur. 1.6. In 'n gedeelte in Lukas praat hy sê dit sal wees soos in die dae van Noag. Maar hy sê dit sal ook wees soos in die dae van Lot. Nou die storie van Lot is 'n baie interessante storie. Want die storie van Lot is waar God Sodom en Gomora vernietig het met haal. As gevolg van wat? Stedelike afvalligheid. Dit sê dat daar was as gevolg van die Bybel praat van sodomie. Dis waar die woord Sodom vandaan kom. Sodomie is die beoefening van homoseksualiteit. Waar mans met mans en vrouens met vrouens en dan nog verder. En ek wil eers dit noem nie, want dit is net terrible. Net al die sodomiete wat die Bybel sê wat verbly het in Sodom en Gomora. En God het gesê, maar as daar regverdig is, dan sal ek hulle red, maar dit is die ding. God het Sodom en Gomora vernietig as gevolg van hierdie rede, as gevolg van sodomie. Homoseksualiteit. Nou jy kan nie vir my sê dat die sodomie is nie besig. En ek verstaan, ek meen, meeste van ons sal mense ken wat homoseksueel is. Ons is baie, van ons familie is homoseksueel. Ek weet nie, ek ken jou van julle nie, miskien het van julle. Ervarings. I don't know. Want jy sien, dit is soos 'n kan staan. Maar die realiteit is reg rondom ons is daar mense wat besig is om verlore te gaan. Reg rondom ons is daar mense wat ons kan sien, wat aktiwiteite beoefen en dinge doen, wat ons weet, dit is direk teenstrydig dit wat die woord vir ons verkondig. So, om te breek Bybel absoluut is, Bybel sê, in die laaste dae, in Matteus 24, sal daar 'n toeneem wees, aan sedelike afvalligheid, dan noem hy dit is al die dinge, dit sal wees soos in die dae van Lot. Nou, sekere van die eienskappe van die algemene tekens. Eerstens, dis nie die einde nie, maar eienskappe van die laaste dae. Dit sal toeneem en die intensiteit en die erns daarvan sal verbeter, en sê dit is verbeter. Tweedens, dit is nie kronologies, met ander woorde, dit is nie eers die valse profete en dan die aardbewings en dan is dit die pestes en die siektes ensovoorts nie. So daar's nie 'n kronologiese orde rondom daardie nie. Dit gebeur die hele tyd en is altyd besig om te gebeur. Derdens, wanneer ons praat van eienskappe van die groot tekens, wees op die uitkyk en wees gereed daarvoor. Matteus 16 sê, in die aand sê hulle mooi weer, want die lig is rooi, en in die môre storm weer vandag, want die lig is donkerrooi. Geveins as julle weet wel om die voorkoms van die lig te onderskei, en julle kan nie die tekens van die tye onderskei nie. Tekens van die tye. Ek het gisteraand as ek besig om die boek van Daniël te lees, en die boek Daniël is nogal baie interessant. Dit is een van die Ou Testamentiese boeke wat die meeste profetiese skrif vir ons gee oor die toekoms as enige ander boek. En dis in die Ou Testament. En die drome wat God vir Daniël gegee het en wat nog sal wees. En
Daniel is 'n baie interessante boek om te bestudeer. So as jy bietjie wil weet oor die eindtye, jy weet, en jy voel Romeine of Openbaring raak so bietjie te erg, dan lees 'n bietjie Daniel. Daniel praat oor baie spesifiek rondom die eindtye. So ek wil verder aangaan, met ons tweede baadjie, so ons is nou klaar met, wat ons verlede week klaar gemaak het. Ons gaan verder praat nou, soos in die dag van hoog, nommer 2, in Matteus 24, bly die basis van dit ook, maar Kolossense 1 vers 16 tot 17. Moet jy verstaan, dat die Bybel sê dat alle dinge se het begin in Christus, en alle dinge sal weer eindig in Christus. Kolossense 1 vers 16. Want in hom is alle dinge geskape wat in die hemel en op die aarde is. Wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappy en owerhede, en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskape, en hy is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge in stand. Waarom is dit belangrik dat ons dit sal verstaan? Want baie keer wanneer ons praat oor die eindtye, dan sal dit vir ons voel, maar dinge is besig om buite beheer te raak. Dinge is besig om net, jy weet, waar moet ek myself vind? Hoe moet ek myself posisioneer? Hoe moet ek dink oor hierdie dinge, jy weet? En ons raak baie keer vreesbevange oor hierdie, want Jesus sê, alle dinge is in hom en vir hom en tot hom. Hy was voor alle dinge gewees en hy sal weer wees tot aan die einde van daar. Alle dinge in stand hou. God het letterlik gegaan en die Bybel sê dat God het alle autoriteit en alle mag wat God het hy aan sy seun gegee, aan sy seun Christus. En daar sal 'n dag wees wanneer die wederkoms is, wanneer Christus weer waar hy sy bruid mekaar vind, waar Christus weer alle autoriteit wat sy Vader hom gegee, deur terug sal gee aan sy Vader. Maar op hierdie stadium sê die Bybel dat God homself openbaar deur sy seun Christus. Nadat God homself in die Ou Testament van deur profete en deur verskillende mense openbaar het God gekies om in die laaste dae homself te openbaar deur sy seun Christus. Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe, en niemand kom na die Vader behalwe deur my. So die som totaal van ons lewe hier word opgesluit in jou verhouding met Jesus. Jou verhouding met Christus, dis hy wat vir jou sal staande bly. Dis hy wat jou sal leer in alle wysheid. Dis hy wat jou sal leer in alle krag. In hom is ons en leef ons en het ons bestaan. Daarom hoef jy nooit angstig te wees rondom hierdie ding nie. Want hier's die feit. Die Bybel sê dat Jesus het ons alreeds die oorwinning gegee. Jesus het alreeds die sleutels van die koninkryk van die dode weggeneem. Alle autoriteit behoort nou tans in Christus en aan hom. En hy het gekies om in ons en deur ons te kom leef. So, dis nie hier's Jesus en daar's die Vader en hier's die duiwel en tekens met hy, ek is hier en ek wil nou hierdie fight en ek wil nou beweeg staan te bly. Hier's die ding. Die krag wat jy het om te staan te bly in hierdie tyd is as gevolg van Christus wat homself in jou en deur jou sal openbaar. He has become all of our wisdom and all of our authority and all of our power. Maar die enigste manier wat jy werklik gaan staan bly is wanneer jy begin toelaat dat hierdie seën van God homself in en deur jou lewe meer en meer gaan begin openbaar. Jy het nie die duiwel oorwin nie. Christus het die saak oorwin. En die staan Christ in you, sê die Bybel, the hope of glory. Christ in you, the hope of things to come. Enige autoriteit wat ek en jy het in hierdie dag, is as gevolg van die autoriteit wat in ons is en deur ons sal staande bly. So daarom hoef ons nie angstig te wees nie. Jesus het gesê self, hy sê jy hoef nie bekommerd te wees nie. Want kyk, dit is voordelig dat ek na die Vader gaan. Want as ek nie na die Vader gaan, sal ek nie julle, maar julle sal die Heilige Gees ontvang en julle sal krag hê. Julle sal krag ontvang wanneer die Vader en wanneer die Gees oor julle. So moenie angstig wees nie, sê die Here. Ek is met julle en ek sal met julle wees tot aan die eindes van die wêreld. He will never leave us. Die Here gaan nie sê, dit raak te veel van my. Ek dink ek gaan nou maar 'n bietjie bel. Jy weet sterk te veel is, jy weet maak op julle maak het. Ek wil nou weer. Maar dit gaan my en jou bring op 'n plek waar ons net soveel te meer moet staan te bly en afhanklik moet wees van Christus in ons, sodat ons kan staan. En ons is in 'n stryd. Moenie dink dat ek en jy is nie in 'n geestelike stryd.
Moenie dink dat jy gaan die hele tyd gekonfronteer word in wat jy glo, en wat jy dink, en wat jy sê wat is waar. Moenie dink jy gaan nie gekonfronteer word met dit wat die Bybel vir ons leer, en wat die Bybel vir ons sê nie. Want dit wat ons vandag net lees, ek sê heeltyd mense, ek hoef nie eers my eie opinie, ek sal net letterlik nie soos dit net skrif lees. Ek sal net die Bybel lees, ek hoef niks te sê nie, ek sal net vir julle iemand wees wat die Bybel net lees, dan dit wat ons lees, dit wat ons gesels, dit wat ons hiervan lees, is direk teenstrydig met die filosofie en met die gees van die wêreld homself nou openbaar. Dit is die gees van die Bybel van die Antichrist. Dit is deel van die finale tekens. The spirit of the Antichrist wat homself openbaar. En onthou, die gees van Antichrist, die duiwelse strategie is om nie vir ons net 'n teenoorgestelde te bring. It's to bring a copy of what looks right, but it's not. Die man van vrede, die Antichrist, sal kom en hy sal valse vrede, valse hoop gee. Maar dit is nie waar nie. Want die gees binne die Antichrist is die gees van die bose. So, die toekoms verwag, ek gaan julle even lees, om te weet waar ons gaan, dan hoor ons, as ons glo dat daar is 'n lewe na die dood. En dis deel van wat jy moet glo. Dus ek het in 'n gesprek hierdie week toe, sê die persoon vir my, maar hy glo nie in die hemel nie, hy glo nie dat daar is lewe na die dood nie, hy glo dit is normaal. Ek weet nie wat jy glo. Ek glo met my hele hart, siel en verstand, daar is lewe na die dood. Ek glo in alles my wese dat hierdie is nie, this is nothing. Daar is 'n lewe na die dood. This is meer die best rehearsal from life that is still waiting for us. Ek glo met my hele hart dat daar is 'n lewe, nadat ek hierdie lewe opgegee het, is daar 'n lewe na die dood. Om te weet waar ons gaan, motiveer ons in die Heilige om te leef vir iets wat die moeite werd is. So as ons weet dat hierdie lewe is tydelik, Paulus sê dat ek is 'n alien in hierdie wêreld, ek is 'n bywoner in hierdie wêreld. En dat sy hele bestaan, sy hele lewe en alles wat hy doen, is net om seker te maak dat dit wat hy hier nou doen, homself voorberei vir dit wat in die ewigheid sal gebeur. Inteendeel, dat die Bybel sê dat dit wat ons hier doen, het 'n effek op ons ewigheid. Hy sê, maak julle dan skatte bymekaar nie in hierdie wêreld waar rot en roes dit kan vernietig nie, maar maak julle skatte bymekaar waar rot en roes en diewe dit nie kan steel nie. Waarvan praat hy? Hy sê dat jou lewe op hierdie aarde so geleef sal word dat dit effektief sal wees, dat dinge wat in die ewigheid nog moet wees, daardeur geraak sal word. Wat beteken hy van skat in die hemel? Skat in die hemel is niks anders as om jou lewe te leef as getuies dat ander mense daardeur geraak word. Dis jou woorde, jou invloed, jou getuienis in mense se lewens. As ek 'n vriend soos Johan, imagine net Johannes, ken nie die Here nie, is ver van die Here af, ek voel net die Here plaas op my hart, ek net by Johan uitkom. En ek nooi vir Johan om golf te speel, ons kuier saam, ons praat saam, en op 'n dag sê dit Johan, Isander, wat glo jy, wat dink jy, en ek verduidelik vir hom, en ek sê vir hom, sy lewe word daardeur geraak, en hy neem die Here aan, en hy sê, maar ek wil ook hierdie lewe van oorvloed hê, ek wil ook bestaan vir iets groter as myself. Johan se lewe word letterlik dan vir my 'n skat. Sy lewe word 'n skat. Hy sê, maak 'n skat vir mekaar. Dat jou lewe so geleef kan word, dat die effek van jou lewe op ander se lewe sal vir jou 'n skat wees. So, die toekomsverwagting skep ons hoop in die huidige lewe. Dit gee ons hoop dit gee ons hoop in lyding en verdrukking. Dit gee ons hoop oor die dood. Ek het al 'n paar begrafnisse gehou. En wat sê jy vir mense by begrafnis om verloop te gee? Weet jy, ek weet nie wanneer, ons by my begrafnis ons nou nie daarvan nie, ons wil dieselfde daar wees nie, en dit is iets wat ons nooit aan dink. En ek het al by 'n klomp begrafnisse gesit en dink ek myself, dit is net trane en mense is net hartseer en dis net die dood is nie 'n aangename ding om te dink nie. Ons vermy dit, ons wil nie daaraan dink nie. Maar die dood is verseker daar. Ek meen 100% van die nasie van die mense gaan dood. We will die somehow. En dan word ons lewe gekonfronteer met hierdie begrafnis wat ek bywoon van 'n geliefde of van iemand of 'n familielid of 'n vriend
En nou sit ek daar, en nou, dit is interessant dat mense dink oor die dood en oor die ewigheid, wanneer hy by begrafnis is. En vir my wat hierdie begrafnis moet begeleid, die enigste hoop wat mense regtig vir mense ook kan sê, is dat hierdie is nie die einde nie. Hierdie is nie die finale lyn nie. Daar is 'n lewe na dit, alhoewel jy dit nie nou kan sien nie, alhoewel jy dit nou nog nie kan ervaar nie, hoor my, daar is 'n lewe na hierdie lewe. En die manier wat ons mense bemoedig by 'n geval van die dood, of van soveel hartseer, is om te verstaan dat this is not the end. This is merely the beginning of a new life. As jy by 'n begrafnis is, weet nie wanneer laas jy by 'n begrafnis was nie, dan dink jy weer oor die lewe. Dan het jy weer 'n refleksie oor jou lewe. En dan vra jy vir jouself die vraag af, hoe dink ek oor die dood? Is ek bang vir die dood? En hier is die amazing ding is dat Jesus sê dat toe hy die sleutels van die doderyk weggeneem het, toe hy die angel van die dood weggeneem, dat die vrees wat ek en jy mag hê oor die dood nie meer daar hoef te wees nie. Ek wil vir julle vandag met vrymoedigheid sê dat ek het geen vrees vir die dood. Niks. En dis nie omdat dis niks te doen met my nie. Dis omdat ek weet dat die dood is net die oorgang van een lewe na die ander. Ek het geen vrees vir die dood. Niks. Ek het geen vrees vir die dood as iets moet gebeur met my familie wat die Here dien. Waarom? Want ek weet, ek sal hulle weer sien. Dis is not een. Gaan ek hulle misverseker, van ek huil? Absoluut. Gaan ek my hart wees? Ja, maar ek vrees dit nie. Groot verskil. I don't fear it. I will miss them, because I love them, but I do not fear it. En hoeveel mense leef in die lewe met 'n vrees vir die dood? Dat jy weet, as hy vandag of sy vandag moet sterwe, is hulle gereed. So maak seker eerstens jy weet, jy is gereed. Want die dood is 'n seker. Maar jy hoef nie te vrees nie. Do not fear it. Want as ons dit vrees, dan word ons gelei en gemanipuleer deur die vrees. So, wanneer ons praat en ons verstaan die ewigheid, wanneer ons verstaan dat daar gaan 'n dag wees, wanneer dit kom, wat doen dit vir my en jou? Dit bring ons op 'n plek waar ons die dood konfronteer en ons verstaan ons daaroor dink en dit neem die vrees weg uit die dood. Vervulling van ons redding en ons saligheid, dit gee vir my 'n verstaan van waarom het die Here my gered. As ek gered is vandag en ek weet ek het ewige lewe, waarom is ek dan nog hier? Dan sien ons my beter om by die Here te wees, maar die Here wil nog steeds ons lewens gebruik, sodat my lewe effek kan hê op ander. Ek hoop in die vervulling van ons erfenis in Christus, hoop op 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde en die ewige lewe. So, kom ons gaan aan met wanneer ons praat oor die finale tekens. En ek besef, ek gaan nie klaarmaak met dit ook nie. So ons gaan verder gaan met hom dat ook 'n volgende keer, maar kom ons kyk hoe ver ons kan kom. As ek net so in die begin net 'n paar van die finale tekens net kan begin. Die eerste van die finale tekens is die afhandel van die evangeliese taal. Die Bybel sê, en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. So hier is jou deel van die finale tekens. By algemene tekens oor gepraat het, die eerste paar punte wat genoem het, dis dinge wat die hele tyd gebeur het, gebeur al oor eeue. Dis besig om net die laaste dae toe te neem in intensiteit. Deel van die finale tekens, as hy sê hierdie goeie nuus, hierdie evangelie sal verkondig word reg oor hierdie wêreld aan alle mense, en dan sal die einde. Met deel van, ek gaan net klop, sal ek, of later sal ons praat van die, as deel van die tekens van die laattekens is die toename van informasie en van informasievloei. Die internet en die media wat ons het ken en die vloei van informasie het hierdie
taak van die evangelie net soveel vermaak. In die vroeë tye het ons gevoel maar mense moet nou, dis hoekom sending bestaan. Weet jy hoekom wat is die rede vir sendelinge en versending by sekere gemeentes ensovoorts? Dis sodat ons kan 'n bydrae hê tot hierdie taak van die evangelie wat verkondig moet word aan alle nasies. So die evangelisasie of sending het ontstaan toe die westerse wêreld gevoel het maar ons moet die res van die wêreld moet ons nou sendelinge stuur en hulle het sendelinge gestuur van Europa af en toe van Amerika af en van die Wes af en dan stuur ons sendlinge na China toe, ons stuur sendlinge Afrika toe. Oral is daar sendlinge. Miskien ken jy sending, miskien het jy ook sendingwerk gedoen. Jy weet jy op CSV was, het ons 'n sending toer gehad na Malawi toe. Ons het artikels verloor. Het 'n sending toer gehad na Mosambiek toe. Ons het sending gaan doen. Wat beteken sending? Dit beteken om die taak en die evangelie uit te dra tot aan die uiterstes van die wêreld. Ek het al so 'n grafiekie daar so hy sê vir dit kan wys. Daai is die wêreldse moslim populasie. Nou die moslim geloof is die tweede grootste geloof naas Christendom. So jy kan sien waar die meeste moslims op gesetel is, so donker dit is, so meer moslims is daar, en dan ligter dit is, so meer dit toe. So dan oor die sending was altyd gestuur van die wit gedeeltes, die volgende slide, sal jy sien van daar af na daai gedeeltes toe waar meeste van die moslim nasies dan was. Dit was baie gelowe natuurlik, nee, Buddhisme is baie groot geloof ook, amper 'n miljoen mense wat Buddhisme ook is, en dan jy Judaïsm, en dan jy 'n klomp ander verskillende sektes, New Age is besig om geweldige, veral onder mense wat Christene was, meeste Christen mense wat verkondig het dat Jesus is Christus, val nie noodwendig in een of ander geloof soos moslims of Buddhisme nie, hulle verval in 'n filosofie van New Age. Dus, kom maar, Jesus is ook deel van die pakkie, nee, soos Jesus is daar winste, ek wil nie heeltemal prys gegee nie, at least die spaar is, maar Boeddha is ook baie cool geweest, en Mohammed was eintlik 'n baie nice guy, so we're just embracing everything. Dit is jou filosofie van jou New Age. So, wat besig te gebeur, en dit is eintlik deel van die tekens van die tyd is hoe ons sien dat die geloof, die goeie nuus van Christus wêreldwyd besig is om baie vinniger verkondig te word. As deel van die finale tekens is die afhandeling van die polarisasie-taal. Die tweede is die vernedering van informasie. In Daniel 12 vers 4 sê, even to the time of the end, many shall run to and fro, and knowledge shall increase. Of jy hierdie lees van Eric Schmidt, wat het hierdie gesê, hy is Google se CEO, ek weet my nog steeds nie, maar hy het gesê, from the dawn of civilization to 2003, 5 exabytes of data were created. The same amount was created in the last 2 days. So as jy al die data vat, van die begin van, ek praat van the beginning of civilization, tot en met 2003, en jy sal dit in 'n pakkie gooi. Jy sien al daardie data word verdubbel in die laaste 2 dae. 'n exabyte is 'n jy ken 'n terabyte, jy weet wat 'n megabyte is en jy weet wat 'n gigabyte is. Weet jy wat 'n terabyte is? Nee, 'n terabyte is 1000 gigabyte. Ja, gigabyte. Nou 'n exabyte is 'n 1 met ek dink 18 nulle. Se data, se terabytes. 'n 1 met 18 nulle terabytes. Besef hoeveel data is dit? Dit is baie. Nou wat gebeur is, van informasie om te vloei, moet jy data hê. So jy het 'n selfoon, en dan hardloop jy uit data uit. Dan beteken dit jy kry nie informasie in nie, en jy kan informasie stuur, nee. So Christen bel my elke week. Maar ek het nie data nie. Ek kan jou nie bel nie. Ek kan nie SMS nie. Ek kan nie Pinterest nie. Ek het data nodig. Okay, so data word letterlik 'n currency. Nee. So hierdie currency wat bestaan moet geskep word. Dit is die basis of die mold waar binne informasie vloei. So hierdie informasie, kom ons noem dit 'n basket, word heeltyd net groter sodat daar meer informasie
kan vloei. Waar dink jy kom jou data vandaan? Ek bedoel, jy koop nou data, waar kom daai data vandaan? Ek bedoel, jy het nou met daar gedink. Ek wel goed gesien, daai data word geskep. En elke dag word daar 2,5 biljoen exabytes van data geskep, sodat data kan vloei en informasie kan vloei. En dit asof hulle nie genoeg daarby kan bly nie. Vanaf, is toch 'n voorbeeld. Daar is meer e-mails gestuur in 'n werksdag. Daar word meer e-mails gestuur in 2 ure vandag as wat informasie gevloei het in die hele 100 jaar van die 1900s tot en met in 2000. Meer e-mails in 2 ure. Meer informasie vloei. As jy in die vroeë 1900s iets wou bestel het van Londen af, het jy 'n briefie geskryf en dan het dit gegaan met 'n perd by die hawe, van die hawe af met 'n boot tot by Londen vir ten minste so 2-3 weke, dan die persoon het gekry en gesê, "Okay, dan kom dit hê. Ek skryf 'n briefie terug en wat ek al en nog 2-3 weke dan sê jy dit gekry het." So as jy dit geskryf het wat ek al ek niks meer doen nie. Nou dink jy dit word gestuur, onmiddellik is dit daar. Jy kry dit terug, jy bestel dit, jy betaal dit online en van binne 'n dag of 2 word afgelewer voor jou weer, alles is finished. So informasie overload. Besef julle dat hulle sê dat my en jou, hoe ek en jy gewire is, nee, hoe ek en jy bestaan, en die mate wat ek en jy moet rus, en die mate wat ek en jy gemaak is, dat ons letterlik sal op uitbranding begin lei as gevolg van die informasie overload. Want ons is nie gemaak om soveel informasie te kan ontvang en te kan deel. So geen wonder mense kom op burn-out. Geen wonder mense voel ek kom nooit aan die einde van my dag nie. Want as ek my mails oopmaak, dan lê daar 60 mails. En jy voel ek moet na al hierdie mails moet gaan kyk, ek moet al hierdie mails antwoord. En ek moet almal moet ek reply, want almal wil net hoor wat ek sê. Jou selfoon is heeltyd besig om in die meantime terwyl jy besig is om 60 mails uit te sorteer, lê so 80 WhatsApps wat mense vir jou wil sien, en dan sien jy maar jy's mense like die goed wat jy gepost het vanoggend op Facebook. So as jy skryf van WhatsApp op Facebook toe gaan en ek moet daar eintlik net gou reply, want dit wat dink die mense, like, dit wat dink die mense, ek is nie genoeg nie. En Instagram ook nog. Okay, nou is daar nuwe goed. By die hele tyd ontstaan, en wie wat, ek en jy is die hele tyd besig. 2/3 van ons dag sê wat jy wakker is van jy, of op social media, of op internet. Wie wat? Dis nie gemaak nie. Jy word not created for this. Ons het reeks oor disconnected connect gaan presies oor dit. Ons dink ons is connected, because we are into this verbal world. Maar hoe meer ons connected is op daai wêreld, hoe meer raak ons disconnected en dit werk nou anders. My verhouding met God, my verhouding met mense, verhouding met my geliefdes, en my purpose in life. Because I'm just busy. I'm just eating busy. En nou die dag, dan sê ek het almal vir dis antwoord, en almal wat verwag het vir my om iets te sê wat ek al het gedoen, want ek het nie een stukkie nader gekom aan my purpose of wat ek glo God se wil vir my lewe. En daarom kom mense op 'n tyd wat hulle sê ek kan not take it, en dan doen hulle noem dit he's from the grid. Hy sit alles af, hy verdwyn, hy gaan sit in die bos, he doesn't want to do anything, hy wil geen sign in nie, hy worry nie already, because he wants to get off the grid, because it's too much. En ons voel ook so. Ons van naweek ons dit, I just want to escape. Nee, I just want to escape to where there's no signal. Ons wil nie net wegkom van mense nie, ons wil wegkom van hierdie konstante tegnologie en aanvraag en ding wat op my lewe die hele tyd aanspraak maak. Because it's too much. Kan dit daarby kom? So hy sê in die laaste dae sal daar die informasie wees, sal daar 'n toevloei wees van information. Informasie gaan dit nie net oor informasie wat vloei nie, maar dit gaan ook oor die jou toegang tot informasie. Besef jy dat baie jare terug vrouens mag nie gelees het nie. Nee, hulle glo dat vrouens was nie toegelaat om te lees nie. Vrouens was nie toegelaat om in 'n biblioteek te gaan. The good old days. Kan jy glo vandag mag vrouens lees? Nee, is goed so. Kan jy dink vir jouself? Jy kan jou kinders gaan met 'n selfoon enigiets gaan search.
enigiets gaan sê. En hulle sal dit nie kry nie. Maar die shockingste goed vir my die laaste tyd is waar tieners gaan search en Google, hartstikke met Soos. Dis die goed wat gesearch word. Information on Satanism. Information on the occults. Jy kan jou kinders so vinnig moet weghou van al die negatiewe goedes. Die feit dat jou kind, of ek en jy, so ding in ons huis het, met hierdie toegang tot 'n wêreldweb, maak nie van jou huis eers 'n veilige omgewing. Dat ek enigiets kan sê. En hier is 'n interessante ding. Mense kan van buite af met Instagram en met Facebook en wat ook al aanspraak maak op jou tyd en op jou kinders se tyd ook. Mense wat net random messages stuur op jou Facebook of Instagram wat ook al wat ek vir hulle sê is net, dit is die tyd waarin ons leef. Information inward. Ons kan ons kinders beskerm, ons kan hulle weghou van alles, maar die tegnologie laat dit toe. Dat dit word inbraak gemaak op jou privaatheid, dat word inbraak gemaak op hoe jy jou kinders selfs groot maak. Want hulle gedagtes word ook gevorm deur ander opinies deesdae. Google en Instagram en Facebook en ander dinge het 'n geweldige invloed op hoe jou kinders en hoe ek en jy vandag dink. En waar word dit daarvan? Maatjies praat met maatjies. Wat jy dit gesien? Wat was dit? Dis so cool. En hierdie sê, "O nee, dis so cool. Wat jy hierdie ding, wat ek al." En almal dink dit is okay, want as jy dit doen, dan kan jy dit doen, dan kan jy dit doen. Dan kan ons almal dit doen. Iets bespaar dit. Dis okay. Maar dis nie. So, dis baie versigtig. So, maak seker jy weet wat aangaan as jou kinders op internet is. Of selfoon het. Maak seker jy weet wat word gekommunikeer en waar van word hulle voorgestel. Ek gaan nou nie verder gaan as in die volgende week is ek op die Fort Musketeer saam met van julle op die staptoer en Woestap Geier gaan vir ons bedien. So die week daarna gaan ons dan aangaan praat oor die vernietiging van die aarde. Ons gaan begin gesels oor die tye van die nasies. Ons gaan praat oor die anti-Christus wat openbaar word. Die aanvaarding van die merk van die dier, die groot verdrukking en tekens wat vorm wat deel van die lewens van ons is. So 'n paar goed wat ons gaan moet hanteer. Doen jouself eens en gaan lees 'n bietjie op. Gaan lees Matteus 24, gaan lees die boek van Daniël, gaan lees Openbaring, veral 19 en 20 wat praat van ons baie van hierdie dinge. En gaan doen 'n bietjie studie daarvan. Weereens, wanneer jy 'n YouTube ding gaan search of wanneer jy gaan sit, daar's altyd twee kante van enige stories. Daar's sommige mense wat gaan sê dit is wat dit is so. Ons dit sien en hierdie ene gaan sê dis so ons sien. Hierdie sê ja, dit is so, hierdie sê nee, dit is nie so nie. So wees baie oop en wees baie sensitief vir die leiding van die Heilige Gees dat die Heilige Gees sal lei oor die waarheid. En probeer om ook weer by die absolutes te bly en nie die hele tyd net mense so opinies net aanval. In the process